Welkom terug. Nou, Hans steek die Rubicon oor is 'n splinter nuwe film en ons kuier vanoggend saam met twee van die akteurs, Toby Kronee en JP Moller. Goeiemôre julle. Wow. Wat 'n voorreg om vanoggend julle hier te hê. Baie dankie dat julle so vroeg opgestaan het om vanoggend saam met ons te kuier op ons geelbank. Dis verskriklik om so vroeg op te staan. My brein werk nog. Die beste is Toby, jy hoef nie die vorige aand te gaan slaap nie. Jy moet sommer net so deernag, dan is dit nie so, dan is dit nie so vroeg nie. Ja. Toby, vertel vir ons waaroor gaan Hans steek hierdie weekend oor? Wel Hans, daar's 'n reeks boeke wat geskryf is deur Rudy van Rensburg en dit gaan allemaal oor hierdie ou oomie Hans. In die boeke is hy veronderstel om in sy 90's te wees. Oh. Maar hy het nog baie energie, is nog baie bedrywig. So ons het dit bietjie afgespeel, jy weet. Ek het die boeke voorgelees op RSG. Nou al, ek dink 3 van hulle, kan jy onthou nie. En dit was so populair dat 'n filmmaatskappy Corneille en sy vrou Renée van Rooyen het besluit om 'n fliek te maak van die eerste boek, Hans steek die Rubicon oor. Ja. En vandag word die fliek vrygestel. Dis kosbaar, dit is regtig gewone teaters. Ja, dis ongelooflik om dit te dink. En ek weet daar was ook onlangs 'n teaterproduksie met Charlie daan gewees. So dit is regtig wonderlik dat hierdie boeke so mooi storie vasvang dat mense films wil maak. Jy weet, mense wil teaterstukke daarvan maak. En is baie opwindend dat jy weet Afrikaanse films nog weer in 'n teater vrygestel word. Ek dink dis fantasties. Dis so lekker. Ja. JP, hoe was die atmosfeer op die stel? Want as my so kyk na die rolverdeling, jy het vroeger genoem, is dit 'n klompie, jy weet, legendes wat hier in is. Toby, jy, JP het 'n klomp name. So hoe was die, jy weet, dit op die stel gewees? Dit was ongelooflik lekker. Julle, dit was 'n ervaring. Ons het baie gelag. Ons het ongelooflik baie gelag. Mense rondgejaag agter stel. As Corneille sê action, dan gooi iemand iets in, op jou tee en dan spat jou tee uit en dan gaan jy net aan asof niks gebeur het nie. En dan ons het baie van gehad. Ons het ongelooflik baie geniet. In die mooie Kaap geskiet, so dit was prachtig geweest. En om hierdie mense te ontmoet, julle, ek het voor agter kamera het die altyd gelag. Dit was vreeslik lekker. Ek kan dink wel mense so Diane Lawrence en dan natuurlik Sandra Prinsloo ook en Pierre van Pletsen. Ek bedoel dit Jean is van Merch. Al dis name wat meer baie mense groot geword en dit is so lekker om te sien. Wow, hulle is almal saam in een produksie, jy weet. Ekskuus, jy het nou daai genoem en ek wil gou by JP hoor. JP, want jy het ook nou gesê om saam met hierdie mense te werk wat so lank al in die industrie is en wat 'n bevoorregte posisie vir jou om in te wees om te kan leer by hierdie name van gesê. En Toby, hoe was dit gewees? Dit was ongelooflik. Ek het ongelooflik baie gestres. Ek gaan nie ook nie. Maar as ek so kinders in die regte lewe het, ek baie gestres. Geen van die goed het gewerk nie, beloof. Opstel, het jy so baie welig geleer, hulle maak jy so rustig voel. Jy is so kalm gevoel met Corneille se leiding ook. Hulle sê vir jou wat hulle van jou verwag en jy kan baie jouself interpreteer in improvisasie. So later was dit so gemaklik saam met hulle omdat hulle so goed is. En elke keer hulle self verander dat jy altyd moet lag en jy mag nie lag nie. Maar toe Sandra Prinsloo vir my sê, "Sure JP, ek het nou vir jou lekker gelag." Toe jy nou agter staan, toe was dit okay, gemaak, mic drop. Ek's klaar, dis reg. Kan jy glo dat iemand so, ek bedoel iemand soos JP wat ook al reeds met soveel credentials agter sy naam is, so voel as Sandra Prinsloo vir hom iets sê. Jy weet, ek dink dit moet fantasties wees en dit wys vir jou wat se name is 'n Toby Kronee en 'n Sandra Prinsloo en 'n P van Pletsen, en 'n June, jy weet watter dis mense wat jy elke dag sien en wat jy amper half as jou eie volksbesit kan herken. Ek sal graag net wil vir jou sê, Jen, daai man is 'n gekwalifiseerde hokkie skeidsregter. Het jy dit geweet? Ek het die hokkie skeidsregter. Hokkie skeidsregter. Ek weet nie waar kom hy nou in die drama in nie, maar of hoekom die twee bymekaar nie, maar kan jy glo. Hoorie Toby, ek sal graag wil weet. Jy weet, ons het nie nou, ons gaan nou verder daaroor gesels, maar dink so lank daaroor. Die hele komedie agter waarheid is altyd vir iets wat nogal uitstaan. Ek dink ons mense gebruik dit nogal. Baie keer maak ons van iets ernstigs iets snaaks sodat ons kan cope daarmee. Jy weet. En hierdie storie van oom Hans, is dit Hans, nê? Wat 90 jaar oud is of is in sy 90's. Hy is nog jonk en hy kom in die ouerhuis in en hy rebelleer amper half teen hierdie reëls om te sê, weet jy wat,
ek geniet nog die lewe. Ek wil nie hierdie ou man wees wat julle my gaan maak hier binne nie. Nee. En ek sou graag by jou wil weet, hoe het julle daai erns of die waarheid deur die komedie beleef op die stel? Want ons vat toch baie waarheid daar vas, nee. Al lag mense daar oor. Dis reg. Julle voor die breek nou het ons gepraat oor die realiteit, die hartseer realiteit van mense wat regtig waar voel, maar ek is toch jonk genoeg. Ek wil ook rebelleer. Ja. Jy weet, ek wil nie net gaan stil sit nie. Ja. Wat was julle belewenis daarvan op die stel, Toby? Weet jy, ek glo as 'n nasie het ons Afrikaners het 'n spesiale talent om vir onsself te kan lag. Mm. Soos jy net nou gesê het, ons maak lig van 'n ernstige saak. Ja. Maar ons is ook geneig om dit in die oë te staar. Jy weet, ek dink dis wat humor doen. Ja. Dit trek jou uit die ernstigheid van 'n situasie, sodat jy amper objektief daarna kan kyk. Presies. Ek weet nie of julle saamstem nie, maar in die fliek is dit, die fliek begin baie snaaks, is vreemd, vooral hy is vreemd snaaks. en dan die einde word ernstig, want dit is een hartsteer story van ou mense wat geforseer word, en dit is een realiteit van ons leven. En dit is een realiteit wat jy bijvoorbeeld ook as acteur sekerlik beleef, want jy word ook ouer soos die tyd aanstap. Jy is helemaal recht. En jy kon identificeer ook op 'n manier daarmee, nee? Absoluut. Ja. Ja, absoluut. Niemand forceer my om ernst te bly nie, maar ek moet begin dink daaraan. Verseker. Ongelooflik. JP, hierdie film het baie goed gedoen by die Silderskermfees, ook ongelooflik geweest om dit te sien. Hoekom dink jy vind mense aanklank by die film? Ek dink is omdat hierdie fliek gemaak is vir jong en oud. Ek dink die jong mense gaan lag en dit baie geniet. Maar ek dink ook die ouer mense gaan kan assosieer daarmee, soos hulle gesê definitief. En die acteurs, wat hulle meer, hulle ken hulle, dit is legendes. So, dit gaan wees as, okay, ek sien hierdie persoon in die rol, ek voel, ek kan met hierdie associeer. So, ek dink, dit gaan dit baie real maak vir mense, en ek dink, dit is ook moet goed is vir allemaal. Want ek dink, ons allemaal gaan een dag bykie ouwe raak, en hy uit me nog nie koud nie. die mense, ek wil ook hulle was nie maar koud nie. Wat het gebring? Baie meer energie as die jonger is op stel. So, nou is jy baie jong mense, wat oumas en oupas het, jy weet in die situasie, so meeste van ons bevolking het die belewenis. Absoluut. En so, die fliek is beslis vir jong mense ook, jy weet. Oorie, waarvan ek hou, is die wat daar bo staan op die skerm, oud word op eie terme. Maar ek sal graag nog wel weet, wat is daar die terme? Kijk ek na die ouwer, een van julle twee, JP. Hulle dit gebruik, wauw. Toe, Toby, gee bietjie vir ons raad. Wel, die terme in Hans se geval, is die terme die feit dat hy wil besluit, sy kinders besluit. Sy vrou is oorlede, sy kinders besluit, hy moet ouwe thuis toe gaan. En hy is nie reg daarvoor gewees nie. Sy terme is dat hy sy eie besluite wil maak. Dit beteken nie as jy oor 80 is, dat jy, of dat jy oor 60, dat jy geforceer moet word in posities nie. Jy weet, ek dink is baie belangrik dat jonger mense, en vooral kinders, van ouwe mense, moet besef dat ons word fysisk ouwer, maar in jou kop het jy nog jou eie leven wat jy wil lei. Absoluut. Toby, vertel ons van jou karakter wat jy vertolk. Sy naam is Fasie, omdat hy, toe hy kind was, het hy dit reg gekry om op die kostskool vier fase van die koshuismoeder gebreek het binnen 2 weke of iets. Antieke fase, het Lomfasie genoem. Hy bly reeds in die oude huis as Hans daar aankom. Hy en Hans word beste vriende. En hy is eindelijk van die verkeerde kant van die treinspoor. Jy weet, hy is bietjie vreemd. Kan jy identificeer met Fasie? 100%, ja. Corneille wou eers gehad het, ek moes Hans speel. Ja. Sê ek vir hom, weet jy, Hans is rugby speler gewees toe hy jonk was. En hy is 'n kort, frisserige oomiekie. Ek was nie bereid om daai
al die moeite te doen. Ja, ek hoor. Ja, om spieren te bouwen nou weer. Ja, nou weer. Ja, ja. En toe stel ek vir Peer van Pletsen voor. Ja. En Peer was wonderlijk. Oh. Ek is so trots op hom. Mm. Hy het beste acteur gewen by die Silverskermfeest. Oh, dit is fantastisch. Ongelooflik. JP, en jou karakter? Ek is Esmeraldus. Ek gee wel om vir die ouwe mensies, ek doen. Ek is die matronische rechterhand man. So ek en Nicola Anna kom speel lekker saam. Sy was baie goed geweest. Maar ja, ons het lekker rolletjies saam gehad wat ons baie goed saam moest doen. Maar ek maak seker dat ek spaai so 'n bietjie vir haar. Ek kyk so 'n bietjie vir wat doen die mensies. En dan moet ek vir haar vertel, want sy het al die reels. Sy het 'n reelboekie en hulle moet daarmee bly. En hulle hou nie baie van die reels nie. So dit is waar die hele vlieg gaan, hoe hulle rebelleer teen ons reeltjies. So jy is die moeilikheid maker. Geensins, nee. Ek gee net om, ek gee net baie om. Baie om. Wel julle, ons sien so uit daarna. Ek dink ek moet dit verseker gaan kyk. Want jy gaan lag en huil, glo ek, op dieselfde tyd. Absoluut, ja. So, ons sien uit daarna vandag in theaters in Suid-Afrika. En baie dankie dat julle by ons kom kuier het. Wat 'n voorreg. Absoluut, ja. Baie dankie vir julle. Sjoe, dan sê dit dan nou JP Moller en Toby Cronier wat by ons kom inloer het. En dit spesifiek oor hierdie film, Hans steek die Rubicon oor vandag in theaters. Gaan kyk gerus. Bly ingeskakel, ons is nou weer terug.